Goeienaand almal, baie welkom hier by Full Anglers, die digitale platform wat dinge lewendig hou en ons is hier op 'n lekker hoë noot. Ons het 'n ongelooflike classic gehad. Dit was die Promania Supercast Team Classic. En hier saam met my is 'n paar manne wat baie breed glimlag. Hulle het weggestap met die wencheck. Johan Bekes, jy en jou manne, stel hulle 'n bietjie voor aan ons kykers. Man, Werner, dankie vir die geleentheid dat ons saam met julle kan wees. Soos julle kan sien, daarso is dit Roan Gunter, Wikus Wielemarts en dan hierdie ene het ons vir Andrew in my span gesit in steede van Reino van Gastel. En hy het sy skoene heeltemal vol gestaan en ons is dankbaar daarvoor. Ja, dit lyk asof hy 'n goeie instaan was want julle het op die podium gestaan heel bo met die grootste check in die hand. Maar Johan, dit is om in die wenkant te wees vir hierdie span is nie iets niets nie. Julle het 'n baie goeie track record. Ja, Werner, dit is voorwaar eintlik dis vir my as 'n ou man, want dis almal jong mannetjies, né? So dit is vir my 'n groot voorreg om saam met hulle te hengel. Ek het hierdie spannetjie gekies so 3 jaar terug en ek gaan dit met my tong in die kies sê, sonder twyfel dink ek is hierdie die mees suksesvolste span wat in Promania deelgeneem het. Bedoelende van wenne, ek dink nie daar is nog 'n span wat meer kere gewen het nie, meer finale gewen het nie, en ek is oortuig van as ek dit sê, dan sê ek dit met groot respek en met groot eerlikheid. Ook nie net op spanverband nie, die individue het ook almal al baie goed presteer. Natuurlik, ek meen almal van hulle was al in die finaal behalwe Andrew, maar hy sal daar kom hierdie jaar, sy hengel is wit warm. So ja, hy doen goed en ek hoop dit bly so. Soos dit nou lyk, gaan dit net dalk ek en Andrew wees wat finaal toe gaan. Die ander 2 mannetjies met die COVID het dit moeilik gemaak want hulle daaronder sit en ongelukkig het die Natalse Promania gedeelte so 'n bietjie doodgeloop en die hengelaars het weggeloop. So hulle 2 is omtrent alleenig daar saam met 'n paar, so hulle kan nie genoeg kompetisies hou nie want die reël sê jy moet 8 by 'n kompetisie wees en hulle sukkel om dit bymekaar te kry, so en nou kan hulle nie kompetisies hou nie, dan moet hulle elke keer opry boontoe, maar miskien kan hulle dit nog maak, daar's nog genoeg tyd. As hulle het al 2 nou nuwe babietjies op pad en een het nou net 'n nuwe babietjie gehad, so kom ons hoop maar hulle ander helfte gee vir hulle die geleentheid om bietjie te gaan nog so 1 of 2 naweke wegloop, dan sien ons hulle al 4 in die finaal. Soos dit nou staan is ek en Andrew klaar daar. Dis nog net daai ander 2 mannetjies wat moet kwalifiseer. Waar hulle hengel oefen, nou is hulle besig met allerlei ander besigheid. Ag oom, maar dit bly lekker. Ons was ook jong geweest, Werner. Wat bedoel jy, is ons nie? Nee, ons is nog steeds jong, maar ek bedoel, ons kyk as ons so geleentheid kry, moet ons seker maar mooi beplan. Ons sal weer praat as ons by 70 kom, so kom ons hou dit net daarvan nou. Okay, nou, ja. Dit was baie interessant geweest. Hierdie jaar en met COVID was die dinamika heeltemal anders. Daar's 'n beperking op oewers. En jy kon nie 'n sekere hoeveelheid oorskry nie, so daar moes allerlei verskillende oewers gebruik word om dit op te deel in verskillende kompetisies. So as 'n span kon julle nie noodwendig dieselfde strategie volg nie, want julle het op heeltemal verskillende oewers gehengel. So kom ons praat 'n bietjie, wie het op watter oewer gehengel en watter sone? Begin by A-sone. Wie was op A-sone en watter oewer was dit? Werner, A-sone was by Knoppiesfontein. Dis waar ek gesit het. Die B-sone was Wikus. Hy het dit was ook in Knoppiesfontein. Hulle het hom net gesplit sodat die area reg was en dan het hulle dieselfde gedoen met C en D. Dit was Roan gewees in die C-sone en dan D-sone was Andrew gewees. Hulle was op Bultfontein gewees. Ja, nou wat baie anders is, dis amper soos 2 verskillende damme, want die een is in die Wilgeriviersisteem en die ander is in die Vaalriviersisteem, voordat hulle by mekaar uitkom. So Bultfontein is Vaalrivier en Knoppiesfontein is Wilgerrivier. Nou iets wat baie interessant was, is ek reg, Johan?
Ja, Werner, ja, jy is heeltemal reg. Nou as jy het ons 4 nou geleer ken. Ons 4 ouetjies het almal presies een hengelstyl. Ons hou van, ons kan net so baie klein visies vang soos wat ons kan groot visse vang, maar ons uitgangspunt was, ons het geweet wat aangaan in Valdam, want ek en Andrew het baie daar gehengel, en die ander 2 moes maar aanval by die gameplan en by ons plannetjies, en dit was ons sukses gewees. Ons het die groter vis getarget, ons het geweet daar gaan nie kleiner vis wees nie, ons het ons strategie reg gehad vir die babers, alhoewel ons geweet het die koue gaan dit beïnvloed, en dit is presies wat gebeur het, die babers was nie 'n faktor nie, en toe kom ons gameplan 100% in plek vir dit wat moet gebeur. Dit was vir my baie beduidend geweest, want die oggend was ek in die Vaalrivierkant geweest en het ek daar gewerk en ek was in die water daar op en af om foto's te neem. En toe ek by Knoppiesfontein kom, toe ek die eerste keer toe ek instap, daar op daai eerste pen, toe is daai water sommer ijskoud. Toe kan ek sommer beduidend die verskil voel. Seker 5 grade verskillend as dit so is. Kom ek vra 'n bietjie Knoppiesfontein ouens. Wikus, hoe het julle die koue water benader? En was dit anderster as normaal of wat het julle gedoen? Kom ek vra die vraag anders. Die feit dat die water so koud is, het dit jou benadering verander of nie? Kyk oom, ons weet die water is kouer. Kyk, die Wilgerivier, ek weet hy kom hier van Sterkfontein af en dit is oor die algemene koue water. Maar die water is ook, ek dink as dit nie vir die wind was nie, sou die water baie skoner gewees het as die Vaalrivier se water. En uit ondervinding uit vorige kere en sovoorts, weet ons daai stuk water is ook 'n baie stuk vlak water. Jy moet nogal verder hengel om die rivier te kry vir die meer konstante water waar jou groter visse wy die hele tyd. Hoe ver is verder? Oom, ek het begin op 115 en ek het geëindig 1 stok op 135 en die ander een oopspoel. Gewoonlik is my oopspoel amper 135. En jy, Johan? Ja, Roan, Werner, moet hy regtig vir ons so ver te hengel? Ek wil regtig weet, ja, ek wil weet of my aaspoot so ver kan ry. praat jy met my, Werner? Ja. Werner, dit was baie maklik. Ek het spoele wat gehaak is op 135, 139 en dan op 149 is daar spoele wat gehaak is. En ek het hom gegooi op 'n distansie wat ek die laaste ruk in Valdam. Nou ek het nie ge-worry of ek in die Wilgerivier nie. Ek net gou vir die mense sê daar buite. Gewoonlik het ek die span geplaas, maar omdat Roan en nie een van ons het al ooit by Wildfontein gehengel in die laaste ruk nie, want hy is ons nou die dag eers oopgemaak. Het ek gesê, is baie maklik, ek het vir Wikus gebel en gesê, Wikus, vat jou laaitie, gooi die ons 4 name in die hoed en die ou wat die eerste trek is A en ons het die zones getrek, so ons het met 'n ander strategie as gewoonlik gegaan. Gewoonlik het ek die ouens geplaas, die sterker ouens in die zones, in die areas wat hulle goed ken en dan dis mos maar hoe jy 'n wenspan mos by mekaar sit, ek meen enige ou doen dit mos. So, ek het geweet in die tyd wat ek nou gehengel het, of ek in die Wilgekant gehengel het en of ek in die Vaalrivier se kant gehengel het, ek het die meeste van my vis op daai 127, 139 lyn gevang. En ek het met hulle begin, daai 2 lyne, en ek het vinnig visse kry, en toe word dit mors doodstil, maar dit het vir almal mors doodstil geword. Nou ek het 'n paar goeie gegooi, ek kan nou nie vir jou sê hoe ver dit was nie, maar dit was ver. Ek het 'n 35 gram gewiggie aangesit, en ek het hom so hard as wat ek kan gegooi, en ek het vis, in die laaste uur het ek weer 3 visse gevang, en dit het my miskien van 'n derde of 'n 4de plek in die blok op daai stadium, dadelik laat spring terug na 'n 2de plek toe. En ongelukkig was, een van daai visse was 'n klein babertjie, en as dit nou nog 'n groot kar was, het ek nog 'n kans gestaan om dalk die sone te gewen het. So, dit kon enige kant toe gaan. Maar dit was ver, dis nie,
150, 160, 170, ek weet nie, dit is ver. Hy trek lekker as ek hom gooi. Net so vir die kykers daar buitekant, Johan se bynaam is Johnny Longcast, die ouens wat hom nie regtig ken nie. So as Johan sê dis ver, dan is dit ver. Hy is die vergooi kampioen van ons oeverhengelaars hier. Okay, so dis op afstande. So kom ons volstaan daarby aan Knoppiesfontein se kant. Wat het julle gedoen met betrekking tot afstande? Roan, as ek by jou kan begin? Okay, ek het ook maar 'n bietjie rondgebel en uitgevind wat die manne dag doen het die vorige naweek. Dit het vir my ook gesê die mense het in die oggend bietjie vlakker gevang, maar dan gaan hulle dood. In die middag moes jy dieper hengel. So ek het toe besluit om 105 en 115 te begin. Ek het 4 visse daar gevang en toe dit ook maar bietjie stiller geraak. Toe het ek ook maar bietjie verder gegaan. Die een het gemerk op 140 meter wat ek gegooi het. Die ander het ek ook maar net gegooi so ver as wat ek kan. En toe het ek nog 6 visse bygevang. So die middag moes jy maar bietjie verder gooi. Andrew, by jou? Om eerlik te wees, die laaste ruk wat ons Valdam so baie gehengel het vir my die beste afstande 135 en 155 het vir my die hele tyd deur die dag beter klas vis gegee en later die middag gaan raak die tempo van die karpe net al hoe beter. So ek het geweet ook daar gaan die water is bietjie dieper waar ek gesit het in die D-sone, maar die karpe het baie ver het hulle gewy. So toe volg ek maar my plan wat ek nog al die tyd, ek en hom Jan nog al die tyd in Valdam gehengel het, daai dieper afstande en dit het vir my die beste gewerk. Okay, so nêrenster was daar 'n gekrap vir jonger vis hierso op 50, 60 meter en sulke tipe goed nie. Flatcats almal daar binnekant. Ja. En dit is wat ek gesê het, dit was ons plan van die begin af. Ons almal kan daai visse krap as dit moet gekrap word. Maar ons sal toelaat dat die ander ouens ons dit vir ons wys as daar is. Ons het geweet dit gaan nie daar wees nie. Koue front het gekom, volmaan en daai goed hou 'n ou dop. Alhoewel die app gewys het dit gaan 'n goeie naweek wees vir visvang, het dit nie gebeur nie want die koue front het mos nou dit vir ons bietjie moeiliker kom maak. Okay, kom ons gaan nou na benadering toe. En ons praat 'n bietjie voer en aas en tye. Nee, kom ons begin eerder by tye. Wat se tipe tempo het julle verwag en wat se tempo het julle gekry? Kom ek begin weer by Johan of Wikus. Wel, ek het gesê uur en 'n half. As daar niks om my aangaan nie, gaan ek hom 'n uur en 'n half los. En ek het regtig 2 keer het ek hom gegooi waar hy uur en 'n half gelê het. So ek het 3 ure het ek nie 'n vis gevang nie met 2 stokke nie. En ek het hulle presies op 'n uur en 'n half het ek hulle geruil. En sonder 'n byt. Maar in daai tydperk moet ek vir jou sê, kon jy links en regs op daai oewer gekyk het, dan sal jy miskien een ou in die water sien. Wat hy gevang het sal ou nie weet nie, maar ek meen die resultate wys nie hy het meer as ons gevang nie, want ek meen anders sou hulle ons gewen het. So hulle het nie dit meer as ons gevang nie. So as jy links gekyk het of regs gekyk het in daai uur en 'n half se tyd, dan sien jy miskien een ou in die water maar dis nie dieselfde ou wat in die water is, verstaan jy? Wat was jou sakgewig en die hoeveelheid vis, Johan? Ek het 6 vis gehad vir 13 kilos daarom. Dit was naby aan dit gewees. So wat 2 kilogram plus in. Onder andere een klein babertjie so van die ander was groter. Wel ek het 'n baber gehad en ek het 'n klein jong karpie gehad van so kilogram. Maar die res was almal my eerste 3 visse was ordentlike 3 visse. As ek bedoel ordentlik dan daai visse wat ons verwag het om te vang. Like 3 kilo plus in. That's it. Ja. Wikus, aan jou kant? Ek het 8 vis gehad, maar baie kleiner vis as Johan. Ek het 8 vis vir 10 kilos gehad. Ek was gelukkig, ek het 'n babertjie vinnig gevang, maar ook nou nie die baber wat ons verwag het nie. Dit was nou wel 'n klein baber wat punte was. Ek het 2 keer die baberstok gegooi na daai babertjie wat hy 45 minute gelê het, dan het ek hom uitgerol wat hy nie gebyt het nie. En toe het ek die langer karpstok gegooi.
My karpies wat ek gevang het, het wel so binne die 40 minute gebyt. Maar die plan was daai uur en 'n half te wag. Nou, ek het 6 vis gehad teen 10:30 en toe kom daai dooie tydperk wat mens gesit het, uur en 'n half uitgerol, weer ingegooi. Maar ek het nooit my een afstand verander regtig nie. Ek het heeltyd gestiek toe nou op daai 135, soos ek gesê het, en dan het ek die ander stok verder gegooi en dalk net kyk of die vis bietjie nader is of so. En met die behulp van 'n mede-waf dengelaar oom Newies wat my ook die dag gewen het ek in die laaste uur nog 2 visies kom bysit met die aas wat hy vir my met my gedeel het. So ja, dit was goeie sportmangees van sy kant af op en ja, well done. Oom het mooi gehengel. Oom Newies het toe 10 vis vir 12 kilos gehad op die ou en ek dink as ek reg was, het ek 6 vis gehad en hy 2. So hy het mooi getiek die hele dag. As mens kan sê 'n tempo, kom ons sê van 'n halfuur, 40 minute het hy heeltyd 'n visie gevang. Ek het gesien hy het konstant gehengel. Maar dan aan julle kant die groter visse het almal in A-sone uitgekom en in B-sone was kleiner vis geweest. Ek het dit opgemerk en ook meer geelvis. Het jy enige geelvis gehad, Rikus? Werries, met die Vrystaat reël van 450, dit het bietjie die appelkar omgegooi. Ek het 3 gevang, 'n 43, 42 en 'n 41, maar nie een wat naby 43 wat naby 45 gekom het nie. Wat ons wel gepraat het van die jong visies kom krap, daar was ouens wat voer gegooi het op so 40 meter. Hulle het net klein geelvisies gevang. Nou, ons het geweet, toe hulle sê 450, daar's nie 'n manier, jy vang dan en wanneer 'n geelvis in die Vaaldam, as dit nie 'n groot bek is, wat 450 cm lank is nie. So, dis hoekom ons maar besluit het op die lang game en ons het gestiek by die lang game. Nou, uur en 'n half. Maar jy sê so, op 40 minute was omtrent jou optimum geweest, dis waar die meeste gebyt het. Ja, ek het een van op so 57 minute en ja, dis dit. Andrew, by jou, hoe die byttempo daar gelyk? Wanneer, in die oggende was dit bietjie tragies geweest, die wind het so bietjie gewaai. My eerste karpie wat ek gekry het, was omtrent so, net so oor die 35 minute. En toe ek die tweede bolletjie daar neersit, toe byt hy so binne in 17 minute. So my byttempo vir die dag het net beter geraak. Hy het tussen 15 tot en met 30 minute gelê. Dan kry jy 'n mooi reelrande goede. As jy besig met die een en dan sodra jy besig met hom, gaan jy aan die ene. As jy hom nie vasmaak of iets nie, dan sny iets die hoeklyntjie af of die stroppie af. So daar's baie draad of iets wat in die water was wat ons bietjie gepla het. Maar ja, ek het 'n tempo gehad van enigiets tussen 15 minute tot en met 35 minute hoor. Wat was jou sak geweest op die einde van die dag? Ek kon dit regkry om 12 vis te vang vir amper 28 kg so. Ja. Hy was 27.7 geweest. Dis mooi visse. Waarvan ek 2 klein babertjies gekry het en 1 klein karpie. Basically daai 3 visse saam was omtrent sê 2 kg. So vir 9 vis wat ek gevang het, kan jy min of meer sê is amper 25 kg so. Dis mooi, dis 'n mooi sak vis. Het jy die sone gewen? Ja, oom. Ek het die sone gewen en ek glo algeheel vir die dag het ek tweede gekom vir die classic gewees. Ja, die wensak was 25 vis, 25 kg of so iets. Ja. Julle het as 'n span net julle wat 'n eerste, 2 tweedes en 'n derde of so iets. Hoeveel was dit? 6? Nee. 3 tweedes en 'n eerste. O ja, dis reg. 7 punte. Dis korrek. Ja, 7 punte. Ons het nou 2 spesifieke elemente aangespreek by wyse van afstand en tydperk wat jy wag vir die vis. Hoe het dit wat om julle gebeur het jou besluitneming beïnvloed? En as ek by Wiekes kan begin, jy het nou wel gesê wat Newies gedoen het en Ella wat langs jou gesit het. Dit wat by hulle gebeur het, hoe het dit jou besluitneming beïnvloed? Oom Werries, ek is 'n man wat hou van as ek 'n plan het, dan stiek ek, as dit werk, dan werk dit. Ek hou van om by my plan te bly.
ek hou nie daarvan baie om rond te krap nie. So met die gameplan wat ons gekry het, het ek by dit gestiek en dis die gameplan wat gewerk het. Dus die punte is op die bord. Soos ek sê, al wat my gekrap het is daai 3 ure wat ek basies gesit het en nie 'n vis gevang het nie, maar wat ek ook geweet het, ek gaan veilig in my tweede plek wees, al vang ek nie nog 'n vis nie, maar dit sou tog lekker gewees het om nog steeds 'n eerste plek in jou sone te kry, want by my werk dit so, al kom jy tweede, jy's die eerste verloorder. So, mens gaan tog dam toe om te wen. Dis waar, maar julle het baie goed konstant gehengel, as ek dit so kan sê, reg deur die bank, het julle 'n goeie konstante prestasie gedoen. Johan, enige besluitnemingsveranderings as gevolg van wat ouens om jou gedoen het? Nee, glad nie, Werner. My observasie klaar in die eerste uur en 'n half het klaar vir my gesê dat vandag gaan 'n moeilike dag wees. Almal, ek dink nie daar was een ou wat ek kon sien wat nie 'n barberstok gegooi het toe ons wegtrek die oggend nie. En ek ken val dan is daai barberstokke nie binne in 20 minute byt nie, kan jy maar weet, hulle gaan nie eet nie. Jy gaan een vang, ja, jy's doodreg, maar jy gaan dalk ook 'n uur en 'n half hê. Nou, die garantie is dalk so enetjie, of jy vang dalk 'n mooier een, want daai groot barbers gaan nie eet in daai koue nie. Ek dink op daai hele oewer is daai een ou wat 'n ordentlike barber gevang het. Ek praat nou van 5 kg plus nie. Aan die Wilgerivierkant nie. Wel, ek weet nie eens van die Val se kant of dit gebeur het nie, maar ek weet in die Wilger se kant sal dit nie gebeur het nie. En dit het glad nie my plan was dit, ek het my barberstok ingelos vir 'n rukkie, om ook 'n kans gegee, en om 'n tweede keer gegooi, en toe ek nie 'n bytjie nie, toe weet ek is verby. En die eerste keer toe ek daai karpstok gooi, daar op 140, 25 minute, toe vang ek so groot slap, ek noem dit nou maar slap, julle ken my mos, of ek sê is 'n otter, nou toe vang ek gou vinnig ene, en toe ek daai 3 vis in my net het, toe weet ek wel ek het hier by 'n 9-10 kg, wat jy kan klaar sien, die ander ouens, daar kom die vis uit, so ek meen, dan het jy klaar aan 'n ou se mind gechange. Hy moet nou maar jou volg, want ek gaan nie vir hom volg nie. En ek het gebly, ek het geweet, my uur en 'n half, ek gaan hom 1 uur en 'n half kans gee, sou die vis vinniger byt, as ons in elk geval reg vir hulle, as hulle nie byt nie, gaan ons wag tot hulle byt. Andrew, enige besluitnemingsveranderinge wat jy aangegaan het, na gelang van wat om jou aangaan? Wanneer ja, ek was bekommerd geweest vir die 2 manne reg langs my, die ou wat op die kant gesit het en die ou wat links vir my gesit het. Hulle het baie nader gehengel en hulle het van die begin af baie vinnig visies gekry hiervoor. Baie jong vis, maar baie vinnige visies. Kyk, toe ek my barberstok daar op daai 130 gegooi het en nie 'n byt gekry in die eerste halfuur daar nie, toe die ou langs my al klaar 2 visies gevang. Toe dit my al klaar begin, daai het ek die regte besluit gemaak, waar ek my karpstok gelos het op die 135, wat ek weet, is my confidence daai, die hele tyd deurval dan, maak nie saak wat se riviersisteem, wat se oewer nie, was hy nog altyd vir my die banker geweest, wat ek dit sal so kan noem. So, toe ek hom vang en ek sien nie, maar kyk, ek kry nou al my tweede groot kaap op die dieper stok, toe maak daai besluit vir my net makliker om te sê, weet jy wat, dit help nie, ek jag die jong vis hier voor nie, ek gaan na agter gooi, want ek hengel in my eie water, daar's nie iemand om my, die 2 manne om my, wat so ver gegooi het nie, so, ek gaan maar daai gamble vat, en die gamble op die einde van die dag het vir my die resultate gegee. Ja, die feit dat hy al vinniger geraak het, is beduidend. Ja, oom. Ja, nee, hy het net vinniger begin byt. Hy het op 'n stadium, ek het die 2 stokke gegooi so 5 minute voor die hoeter, en toe die hoeter blaas, toe loop die laaste stok. So, hy het net al hoe vinniger en vinniger gegaan. Ja, dis goed. Ja, net so vir interessantheid, die barbers daar by Bierman se, by Wolman se kant, het later die middag in die kom in beweeg. So toe ons klaar is en klaar ingeweeg het, toe ons nou terugry, toe is die kleinkinders van my en Jessica het die hele dag aan my gekar, en elke sloep wat ons sien, vra sê, is hier nie 'n barber wat ons kan vang nie. En toe ons uitry, toe sê ons, okay, kom ons gaan stop. Toe daai barbers ingekom in daai sloep, en toe klim ons uit met die vliegstokke.
toe vang ons so 15 babers in daai laaste uur en 'n half voor die son gesak het, waarvan die grootste ene, Jessica het een gevang van 16.5 en Michael het een gevang van 15.8. Daar was honderde babers geweest. Ek het seker 10 babers gesien van oor die 20 kg wat daar geswem het. Werner, dink jy hulle het daar ingegaan vir die spon? Dink jy is dit die rede hoekom hulle daar kom? Hulle het gaan wy. Hulle was ongelooflik aggressief. As jy die vlieg so gooi en die een vat hom en hy draai so, dan is daai hele water almal by hom. Almal is net so soos wat hulle soek. Ja, dan eet hulle. Ja, hulle het geëet. Nee, hulle het gekom om te wy, hoor, en hulle was almal daai size gewees. Hierso tussen 12 en 16, 17 kilos wat ons gevang het. Ja, dis waar. En daai 2025 het daar rondgeswem. Ek het 'n paar van hulle gesien. Ai. Ja. Hulle was toe daar, maar die wind het in hy kom ingewaai die hele tyd. Ingewaai, ja. Ja, die hele dag. Toe kom hulle in. Ja. Okay, kom ons praat nou. Ek weet nie of dit die belangrikste deel is nie, maar kom ons praat oor aas. want dit wat ek nou gehoor het in terme van gameplan was vir my amper die belangrikste gewees. Maar kom ons hoor wat sê die manne wat weet van aas. Johan, wat sê julle van aas? Wel, ek is seker die laaste ou wat hulle kan praat oor aas, want ek jy het nou gesien hoe lyk dit daar met my viskas. Ek het ongelukkig net dis hoe ek hengel. Ek het 'n geel harde Johanna floutie, ek het 'n geel harde Gumtree floutie. Die Gumtree floutie kom bo, Johanna floutie kom onder. 2 almond garlic deegies agter hulle. Ek hakkie een bo in die bol in en die ander een hang los onder. Links sit ek altyd Parabay, Legend en Black Widow, en die ander stok is dit Pynkiana en Parabay en binnekant toe en dan moet hulle 'n vis vang. Dis wat ek het. Nou Johan, was dit nou al ooit vir jou nodig om die links en die regs om te ry? Net as ek so 'n bietjie skeef gooi. Net as ek so 'n bietjie skeef gooi. Het jy nooit gehengel sonder die deegie nie? Was die deegie altyd deel van die plan? Ek kan nie sonder 'n deeg hengel nie, Werner. Okay. Ek kan net nie sonder 'n deeg hengel nie. Ek kan net nie daaraan dink dat ek 'n groot karp gaan vang sonder die deeg nie. Of dit nou my sukses is, die deegie wat dalk daai groot karp vang, ek weet nie, maar ek kan nie 'n floutie alleenig op 'n hoek sit om 'n groot karp te vang nie. Ons doen mos karp hengel, so ek meen ons, hoe groter die aas, hoe groter die vis. So miskien is dit die uitgangspunt. Okay. Wikus, wat het jy gedoen met betrekking tot aas? Werner, ek dink ons gaan 4 keer hierdie selfe antwoord kry. Ek hengel 'n geel Johanna flout, ons hengel 'n geel Gumtree flout, en ons hengel 'n geel almond garlic deeg, en ons hengel ek hengel Pynkiana Parabay op die een stok, en op die ander stok het ek gespeel. Kyk, ek het eers die baber gevang, en ek moet sê, die een babertjie wat ek gevang het ek met Barend se Maximus dip gevang, en dan die ander stok het ek het gehengel Legend Parabay. Ek het hom ook gegooi Pynkiana Parabay. En daai uur wat hy stil geraak het ek 'n bietjie sniper bygesit, ek het 'n bietjie Black Widow bygesit. Maar my basics was Pynkiana Parabay. En dan dieselfde aas. Gumtree flout bo, geel deeg, almond garlic deeg, onder Johanna flout geel deeg. Andrew, moet ek vra? Of skies, Wikus, ek sien jy wou nog iets sê? Wat ek wou sê is die strop wat ek wel by oom Nevies gekry het 'n klein wit deegietjie onder gehad en hy het 'n Kariba wurm bo gehad. En dan hy het 'n streepie Johanna en ek dink 'n bietjie bloekom opgehad, as ek reg kan onthou. Ek het gesien hy hengel fyner, hy het daai klein wit deegies gehengel. Nou op daai strop van hom, watter hoek het hy toe gevat, die wurm of die deegie? Een vis het die klein deegie gevat en een vis het die wurm gevat hom. Maar ek het gesien hy daai deegies beduidend kleiner gemaak. Dit was letterlik klein ryskorrel deegies. Ja. Dit was 'n feit hoor, maar
ons het klein vis, ek het vir hom nogal gesê, hy het mooi vis gevang, ek het 'n klein visie gevang, die twee, maar dis punte wat bygekom het en ek is dankbaar daarvoor. Okay. Andrew, moet ek vra? Kan as hom wil. Ons het klaar die antwoord gekry. Okay. Wat was Werner, ek wil net hier vir jou, miskien kan ek net gou inkom en vir die ouens sê. Dit is ons sukses, is daai grower hengel, groter hengel, in die onderste hoek, die belangrikste is die onderste hoek kan los. En ek gaan vir die mense dit sê, ons hengel met 'n spring. As ons tot op 140 hengel ek met 'n spring, en die rede daarvoor is, ek dink die spring gaan sit net lekker sagter op die bodem, met die bol en daai onderste hoekie wat los is, en as hy, die ou langs jou sit op, ons hengel op 125, hy hengel met 'n P, 1.5 of 'n 2, en ek hengel met die springkie, en ek vang sulke slaps, hy kry nie 'n bytjie, ek kan nie sê, dat die aas die ding is nie, want ek meen, hy het ook aas aan. So ek weet nie of dit die oewer se vloer dalk sag is, dat dit gaan lê in die modder, en is net makliker dat die spring net sagter gaan lê. Ek kan nie dit vir jou sê hoekom nie, maar dit is ons sukses. Andrew, met betrekking tot dit, is dit wat hulle nou genoem het, is daar enigiets op kombinasies wat jy verander het, of is dit maar die standaard? Wanneer, kyk, ek het geleer by hom Jan, die hele laaste paar jaar in goede, en ek moet eerlik vir hom sê, ek het net 7 dips wat ek sal aanvat dam toe, die res los ek by die huis. En as daai 7 dips nie werk, en dan gooi ek hom net verder. Dis so, as dit nie werk nie, gooi hom net verder. En om eerlik vir hom te sê, Pyn, Diana, Parabay, is verseker op die een stok, met daai springkie, en ek het gaan leer letterlik, om Jan het my 'n paar warm klappe gegee, en sê, kom, jy moet verder gooi. En daai springkie maak 'n groot verskil. Ek dink, soos wat Jan gesê het, hy gaan lê baie sagter op die bodem, want ons het al gaan hengel langs mekaar, dan vang Jan 5 groot slaps, en ek vang 1 klein karp, en dan vra ek hom, wat doen hom anders, en dan sê hy vir my, kyk my strop my seun, kyk net my strop. So, dit maak 'n verskil, dit maak 'n groot verskil, en die ander stok, Parabay Legend, Black Widow, dis dit oom. Dis al, as hy nie werk nie, gooi ons hom net weer verder oom. Sien hy, Werner, hulle moet net een ding onthou, as hulle nou eendag die vis vang, jy bedoel jy is my skuld nie. Ek het hulle mooi geleer. Hy hengel GG Legend en FX. Wat is GG? Ginter gemors. En wat is dit? Wat is die ekwivalent? Dis maar garlic en Wille sal jou meer kan vertel, hy weet presies. Kyk om berries, dit is 'n dip wat Leon maak. Dis garlic, Statterford en dan nommer 3 sal hy miskien tussen kom weggee. So daar's definitief daai die wintergreen en 'n garlic, maar soos ek sê, die bestanddeel nommer 3 sal ek ongelukkig met graf toe vat. Okay, so dis Gintergraf. Ja. Ons noem hom, hy noem homself Ginter gemors. Ja. Okay, ons het nou baie lekker gekuier en dis vir my baie duidelik dat julle 'n ongelooflike, as ek die Engelse woord kan gebruik, alignment het as 'n span. En baie nou saamwerk, en dis ook hoekom heel waarskynlik hoekom die span oor 'n afgelope tydperk so goed doen. Wat is belangrik met betrekking tot spandinamika tussen julle as hengelaars? Werner, ek dink dis eintlik 'n uiteenlopende maklike antwoord vir jou om vir jou te gee. Ons is die hele dag totaal en al op 'n WhatsApp groep totaal en al met mekaar op hoogte. Ons weet presies na elke uur, 2 ure waar ons staan in die sone, hoeveel vis ons het, wat om ons aangaan, en op daai selfde tydperk sal ons met mekaar bietjie, as een ou bietjie down is, sê luister die boeta, just stick to your guns, it's gonna come. Verstaan jy? Ons moenie afwyk van jou planne af nie, bly waar jy is. Die res van ons doen goed. Ek byvoorbeeld het Saterdag op 'n stadium het ek geweet ek is besig om hierdie jong mannetjies
lekker in die steek te laat, want ek het nou 3 mooi visse gevang en toe begin ek bietjie agterraak. En ek het net gesê ek gaan nie hierdie mannetjies laat ek gaan tot die einde toe deurdruk. En daai 3 visse wat ek in die laaste uur en 'n half gevang het ons weer terug back in die game gesit en daar wen ons die check. En ek meen almal daar om ons het gesukkel en ons almal weet. En die eerste ding wat ek gedoen het toe ons klaar gehengel het en die hoeder het geblaas, toe vra ek vir hulle, ek soek zone posisie. Dis al. Moet niks vir my verder sien, ek soek zone posisie. Ek weet nie hoeveel vis jy gevang het of niks nie. Ek wil die zone posisie hê. Dis al. Want dan maak ek my sommetjies, want ek weet mos nou wat op my oewers aangaan daai kant en ek weet watter ou doen goed, watter ou doen nie goed nie. Dis mos maklik om 'n sommetjie te maak. En voordat hulle die resultate uitgegee het, het ek klaar gesê my 2 spanne is op die podium. Maak nie saak watter posisie ons gaan wees nie, tweede, derde, eerste nie, maar my 2 spanne is in die podium. Want met 7 punte sal jy op so 'n moeilike dag, daar's nie 'n twyfel, gaan jy op die podium wees. Ja, en 'n consistent 1-2-2-2 is baie goed. Jy het nou iets interessants genoem oor die leierskap van Johan en dit wat hy vir julle sê en die vertroue daarin. Wat is vir jou belangrik uit 'n leier oogpunt om daai raad te kan vat met alles wat jy het en jou hele gewig daar agter te gooi? My oom, ek het groot vertroue en groot geloof in wat oom Johan vir my sê. Ek is baie lief vir hom, hy is soos 'n vaderfiguur vir my en hy het respek uit. Luister mens altyd en soos Andrew gesê het, mens luister vir oom Johan. Ek wil graag ons spot altyd en sê ons wil iemand ontmoet wat hom sal wen. Daai ou is nog nie gebore nie. Nou, hoe kan jy vir so 'n ou nie luister nie? Verstaan hom? Dit is baie kennis wat met jou gedeel word en ons as jong manne is dom as jy nie daai kans wil aangryp om daai kennis te kan gebruik van daai kennis te maak en te luister wat hy vir jou sê nie. Ons is regtig bevoorreg met hom as die leier en die kaptein van ons skip en ek glo ons gaan nog lank goed doen as dit so is en as die Here ons seën sal ons span nog lank saam hengel. Dankie Wikus, dis baie mooi woorde. Andrew, jy's nou die nuweling wat ingestap het hier. Wat is jou ervaring gewees as nuweling in hierdie span? Het jy bietjie geïntimideerd gevoel of was jy gemaklik toe jy instap? Kyk om Werner, ons kom na 'n lang pad saam. Om Reino se skoene te vervang het, moes baie werk gevat het. Dis nie maklik nie. Kyk, as jy gepraat het van Johan se span, dan dit help nie as jy gaan dam toe nie, want jy weet jy gaan definitief tweede kom. So met die gevoel van Johan, Roan, Wikus en Reino wat daar was ons al 5 nog al die tyd by mekaar gewees. Ons het saam gepraat, ons was saam op die Classic, saam by die Promanias en goede. So ek was van dag 1 af was ek deel van die span gewees. Ek was maar net die silent partner hier aan die een kant wat maar info van Johan hulle afgekry het en dan probeer ek het en dit het gewerk ook. So was vir my 'n groot eer om Johan my die dag bel en vir my sê, my seun, jy gaan nou deel wees van ons spannetjie. Toe weet ek nie, moet ek nou bly wees of moet ek eerder sê nee, dan kom ek kan die druk nie hanteer nie, want dit is groot druk daai. Dit is groot genoeg vol staan. Wel, jy het dit uitstekend hanteer. Wel dan, jy het 'n eerste plek gekry en jy het regtig waar daai skoene vol gespan. Nou ja, dis waarvoor ons tyd het. Ons het lekker saam gekuier. Ek moet vir julle sê, die eenvoud van julle sukses is vir my merkwaardig en as daar iets is wat ek daaruit geleer het, is dit daardie die simplicity wat in die hele ding ingaan in die sukses van eenvoud. So Jumbo het vroeër jare ook, hy sê ook baie so, hy sê eenvoud is meervoud en ek kan dit baie duidelik sien in spanformaat by julle. So wel gedaan Johan, baie goed met betrekking tot jou leierskap en die vertroue wat julle in mekaar het en in dit wat julle doen en daarvoor kry julle sukses. So, well done, uitstekend, julle verdien daai check. Nou, as ek net die laaste ding kan sê is ek dink hierdie mannetjies, hulle sien nie lekker die plan wat ek het nie.
ek wil nou begin retire, verstaan jy, so nou het ek die 4de jongman ingetrek, sodat ek ook nou 'n bietjie by die meesters kan gaan hengel en ook baie wen, verstaan jy? Maar dit raak al hoe moeiliker om teen hierdie jong manne te kompeteer en te wen, veral as daar baie vissers, maar ja, maar ek moet vir jou eerlikwaar sê, en ek sê dankie dat jy die geleentheid gehad het, ons saam met jou kan praat, en dis vir my is dit ek dink is 'n groter voorreg vir my om saam met hulle te hengel, as wat dit vir hulle is om saam met my te hengel, want vir my is dit maklik, as ek dam toe gaan, en weet ek het 'n goeie span agter my, so ek kan hom so nou en dan 'n bietjie slip ook, so hulle gaan dit vir my opmaak. Okay, nou kom ek vra nou die laaste vraag, en dis nou vir Wikus. Die ander 2 manne is nou klaar deur, of wel staan klaar 'n kans vir die final, hulle lê goed op die top 50. So wat is jou plan vir die volgende 6 weke om by daai top 50 uit? Ek gaan probeer, soos om Johan verduidelik het, dis moeilik vir ons. Ek en Roan het probeer om met ouens te praat, en met die COVID dinge, dit is baie moeilik gemaak. Ek self is 'n stoot 320 kg, en my naaste venue is die Vaaldam. So ek gaan regtig my bes probeer om daar te kan uitkom, as dit die Here se wil is, en as dit met my werksomstandighede dit toelaat, dan sal ek graag daar wil uitkom. Maar ons het die naweek mooi daaroor gepraat, en hulle verstaan ons omstandighede, maar ek het al vanmiddag al taap begin aan wat ek vir hulle gesê het, Saterdag se stories is vandag al klaar 'n ander storie, so ek gaan regtig my beste probeer, en dis al wat ek op die stadium vir hulle kan sê, ek kan net probeer. Okay, so dit alles gaan oor logistieke en of jy by die wedstryde kan uitkom. Ja, Barry, dit is presies so, soos met ons nou met my bedryf. Ek moes nou 'n naweek uitruil om die naweek by die Vaaldam te kon wees. So dit gaan ook afhang van my mede-kollegas, gaan hulle my toelaat om 2-3 naweke in 'n ry nie my pligte na te kan kom nie. Dis die ander ballgame. Ja. Wel, jy mos nou 'n bestuurder in die logistieke, so juggle logistics. Dis reg, dan sien ons julle in elk geval along the way on the road to Bloemhof, as ons dit so kan noem. En dan sien ons julle by die final, en dit lyk asof dit Bloemhof gaan wees. Dankie Werner. Okay, lekker aan vir julle. Baie dankie Werner, dit is regtig 'n voorreg om die geleentheid te kan kry om saam met oom te kan gesels. Ek dink daar's baie hengelaars wat opkyk na so 'n geleentheid, en baie dankie dat dit vanaand op ons pad kon gekom het. Wel dan julle. Dankie oom. Julle daar buite, dankie dat julle saam met ons gekuier het op For Anglers. Ons bring weer vir julle die beste in strategie, wenke, nuus en alles wat die manne wat weet van kan saampraat. Totsiens.